Terwyl ons net so staan. Ekskuus. Terwyl ons net so staan, kom ons sluit die oë. Dankie Vader Jahwe dat ons U kan aanroep vanoggend, ook met die psalmdigter wat vir ons sê, maak jou mond wyd oop dat ek dit kan vul. Dankie dat ons weet U wil ons harte vul, dit wat ons gesing het, maak U woord in ons harte oop, dat ons harte 'n tempel sal wees van U Gees. En Vader Jahwe, as ons in die wet lees, dat jy moet Jahwe God lief hê met jou hele hart en siel, krag en verstand, dan weet ons daar is geen plek vir iets anders as net U nie. En daarom bid ons vir daardie oorgawe, ook vanoggend, daardie toewyding wanneer die kinders U in gees en in waarheid en opregtheid aanbid, met die begeerte om geen ander afgode in ons lewe te hê nie. Want Vader Jahwe, wie is daar soos U? Die lewende God. Ons wil U aanbid vanoggend, nie net oor dit wat ons kry nie, maar vir wie U is. Die groot ek is. En dankie dat U ons liefhet en dat U genade vir ons genoeg is. Ook in hierdie oggend vra ons dat U elkeen sal sien, elke oor sal aanraak, elke hart sal diep tref deur die kosbare woord, deur die krag van die Gees in Yeshua. Amen. U kan die sitplekke inneem, baie dankie. Dit is 'n pragtige oggend hier in Pretoria en ek voel soos hierdie blomme hier langs my. Ons is so dankbaar, dis nie 'n bloemiste of plastiekblomme, dis ons eie plotse blomme, vanoggend gesny en is Vader Jahwe se skepping nie ongelooflik mooi, hierdie tyd van die jaar, blomme en bloeisels. En so gee Jahwe dan ook vir ons in sy woord, die werk van sy Gees, is dan ook spesiaal die vrug van die Gees. En daar is daardie mooi deel wat ons in die natuur sien van vrugte wat ryp word en smaak en kleure, so is daar vir ons ook in Jahwe se woord daardie spesiale geleentheid om as lote in hom vrug te dra. Ons gaan verder vanoggend met ons prediking uit die sendbrief aan Johannes, van Johannes aan die gemeentes, 1 Johannes hoofstuk 4, 1 Johannes hoofstuk 4, die tema vanoggend is onderskeiding van geeste. Onderskeiding van geeste. En koslik om te weet, dit is ook spesiaal dat Vader Jahwe dit vir ons as gemeente wil leer. En ons breër tema in Johannes is, beleef julle sekerheid, beleef julle geloofsekerheid. Nou hierdie is 'n baie belangrike komponent van geloofsekerheid en geloofvolwassenheid. 1 Johannes 4 vanaf vers 1, ons lees die 6 verse saam. Geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef, of hulle uit God is. Want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Hieraan ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Yeshua Messia in die vlees gekom het, is uit God. En elke gees wat nie bely dat Yeshua Messia in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. En dit is die gees van die Antichrist, waarvan julle gehoor het, dat hy kom, en hy is nou al in die wêreld. Julle is uit God, my kinders, en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as hy wat in die wêreld is. Hulle is uit die wêreld, daarom praat hulle uit die wêreld. En die wêreld luister na hulle. Ons is uit God. Hy wat God ken, luister na ons. Hy wat nie uit God is nie, luister nie na ons nie. Hieruit ken ons die gees van die waarheid en die gees van die dwaling. Nou ja, so in ons reeksprediking het ons nou al agtergekom, daar is temas wat oor en oor herhaal, soms uit 'n ander invalshoek, en ons het laasweek afgesluit, laasweek, met 1 Johannes 3 vers 24, waar hy dan spesifiek melding maak, hoe weet ons is in hom, en hier dan weet ons dat hy in ons bly, aan die Gees, hoofletter, wat hy ons gegee het. En wanneer ons praat oor die Gees, die Heilige Gees, begin die volgende gedeelte onmiddellik, glo nie elke gees nie.
Nou voel mense so half 'n bietjie ontkant gevang, want ons is maar mens, en hier word ons opgeroep om geeste te toets. En dis eintlik vreesaanjaend as jy regtig gaan besef wat daar staan, as daar staan, baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Dis die wêreld waarin jy leef, vol valsheid. Ons het 'n behoefte aan vrede en aan rustigheid en ag, los my net alleen, en daar is nie iets soos niemands land nie. Daar is nie iets soos neutraliteit nie. Ons as kinders van Jahwe, as gemeente, as klein kindertjie, is in 'n wêreld vol wrede wolwe. En wanneer ons praat oor beleef jou geloofsekerheid, is dit nie net 'n gemaksone, ek weet wat ek weet, maar dit is, ek weet wat ek weet met die doel om in hierdie wêreld vol valsheid 'n lig te wees. As jy 'n man is, pa in die huis, as jy in die gemeente is, pilaar, want daar is 'n wêreld vol valsheid. En spesifiek in die historiese konteks van Johannes 2000 jaar terug, was daar geweldig baie gnostisisme, mense wat hulle beroem het op geheime kennis. Nou, dit het nie verander nie, die temas het so 'n bietjie verander, maar een van die temas destyds was, dat Yeshua hierdie godheid het nie regtig 'n liggaam gehad nie, hy het nie regtig gelei nie, regtig honger gewees nie, regtig moeg gewees nie, nie regtig 'n liggaam, want hy's God. So die hele offerlam gedeelte begrip word as ware afgeskiet. Daar was 'n dwaaling dat Yeshua nie regtig mens kon word nie, dit was 'n gees wat daar beweeg het. Dit was aan die een kant. Aan die ander kant was daar weer die wat sê, dat vandag nog sê, Yeshua is nie waarlik God nie, dit was maar net 'n profeet, was maar net 'n mens gewees. Wat ook al in watter tyd jy lewe, daar sal altyd valsheid wees. Afhangende van die klimaat, afhangende van sekere omstandighede, word sekere dwalinge meer en meer gepropageer. Die realiteite is net, dit is nie net menslike gedagtes nie, dit word gedryf deur demone, dit word gedryf deur duiwels. Dan sê ek weer, dan vra ek mens vreesagtig, is jy opgewasse? Ronald, is jy opgewasse teen mense wat vol demone en duiwels is in hierdie wêreld? Want ons is blootgestel in media, ons is blootgestel in WhatsApp en YouTube en klippies en TikTok en alles. En ons moet weet, dis wat uitgesaai word, leringe van duiwels en demone. Hoe is jy geanker, gewortel, standvastig, onbeweeglik in Yeshua? Want daar is geen ander keuse om in hierdie lewe as geloofs onderskeidingsvermoë. Anders gaan jy soos 'n ou klein kind, als in jou mond druk, ek moet nou sê dit stadig, want ons ken sulke kinders wat als in hulle monde druk, hier in ons huis. En dis wat groot mense doen. Ons kyk uit nuuskierigheid, ons luister, ons leen ons oor uit. En hy wil ek oortuigend, kyk hoe lekker praat hulle die spoegspad, kyk hoeveel aanhangers hy, 2 miljoen kykers, subscribers, hy moet die waarheid praat. Daar gaan ons. Vir die eenvoudige kudde sê Johannes as herder, geliefdes, glo nie elke gees nie. Maar stel die geeste op die proef. Is so kostelik dat oom Hendrik vanoggend uit Intelligensie 5 moes open, hy's hier op my notas. Ons sal nou sin toe blaai. Beproef alle dinge. Dis nie 'n kaartjie vir jong mense om te sê ek kan maar drink en beproef. Hoe werk dit nie? Dit is glad nie. Dit gaan oor hierdie tema vanoggend. Beproef die geeste. Is jy bekwaam? Het jy kennis? Want eintlik is hierdie 'n kostelike deel om nie na die duiwel te kyk en die boosheid en te vrees nie, maar om in hierdie teks te lees, hy wat in julle is groter as hy wat in die wêreld is. Dis wat Johannes se doel is. Om vir hulle te sê, dis so 'n mooi geleentheid, hoe donker dit daar buite is, en hoe meer valsheid daar buite is, hoe meer skyn Jahwe se kinders in die waarheid. Dis waaroor die gees van die waarheid gaan. 2-3 weke terug daar in Bloemfontein het ons gepraat oor die waarheid. Die tema herhaal homself. Kom ons blaai vir 'n oomblik terug na die Ou Testament toe. Deuteronomium 13. Jahwe red sy volk uit Egipte. Nou, jy hoef nie baie te weet van Egiptiese mitologie nie. Jy kan jouself maar indink. Hulle het van die Nyl as godheid tot towenaars, tot allerhande okkultiese dinge gehad in hulle heidense afgoderry. Israel kom daar uit, sy was blootgestel.
Maar Jahwe vat daar en verbied daar deur die wet, nie net, ons sê al van lekker dinge en skierigheid, jy mag nie sterre voorspel lees in 'n huisgenoot en ensovoorts nie, jy mag geen ander God voor my hê nie, daar's 'n rede hoekom daai goed in die wêreld is, hy wil jou afvallig maak, dis die bose, dis leringe van duiwels en demone, wat jy wil vernietig, daarom is dit uit liefde wat Jahwe sy wet gee, maar sy wet het insig nodig, en 'n hart, wat die wet ontvang, nie net lippediens nie net oppervlakkig skyn heilig, ons praat van al hierdie valsheid in die wêreld, jou hart moet vol van Jahwe se liefde wees, om te kan onderskei, jou hart moet in die saak wees. Deuteronomium 13 dis eintlik skokkend, dat Vader Jahwe so 'n wet moes gee, is er mooi wat, en onthou die wet, is eintlik 'n profesie van wat gaan gebeur. Jy sê eintlik nie vir 'n kind, as jy dit doen, dan gaan ek dit doen, wanneer jy dit doen, dan gaan ek dit doen, want jy gaan dit doen, soos hierdie, as 'n profeet of een of ander dromer, dit het gebeur in Israel baie, Deuteronomium 13 vers 1, as 'n profeet of een wat as dromer optree, by jou opstaan en jou 'n teken of wonder aankondig, en die teken of wonder kom uit, met ander woorde, daar's geloofwaardigheid, dit is nie eers soos valse profete wat dit nie gebeur nie, hier is nou nog goed wat gebeur. Luister mooi, en wat hy beloof het met die woorde, maar kyk wat is sy motief, kyk wat is sy agenda, laat ons agter ander gode aanloop, wat jy nie geken het nie en hulle dien, dan moet jy nie luister na die woorde van die profeet, of na die man wat as dromer optree nie, want Jahwe, julle God, beproef julle, om te weet of julle werklik Jahwe, julle God lief het, met julle hele hart, en met julle hele siel, julle moet Jahwe julle God navolg en hom vrees, sy gebooie hou, en na sy stem luister, en hom dien, en hom aanhang. Maar die profeet of man wat as dromer optree, moet gedood word, want hy het afval verkondig van Jahwe, julle God, wat julle uit Egipte land uitgelei het, en jou uit die slawehuis verlos het, deur jou af te drywe van die weg wat Jahwe jou God jou beveel het om daarop te wandel. So moet jy dan die kwaad uit jou midde uitroei. My eenvoudige gebed is dat die woord van Jahwe weer die gesag in ons lewe word. Wie van ons vrees vir die woord van Jahwe? Dis die realiteite van die lewe. Daar is instrumente, daar's mense wat 'n behoefte het om geken te word as 'n dromer, as 'n profeet, ek het gesag, ek het mag, en tekens en wonders doen, en sy uitsluitlike doel is om jou afvallig te maak van die lewende God. En hy vat jou nie in een of ander okkulte met swart kopbeen en satanisme wat jy gril en bang is en weghardloop nie. Hy vat jou na 'n teologie van voorspoed en alles gaan oor jou en almal skuld jou en is selfgesind, dit wat jou vlees van hou. En hy vat jou hart weg van die lewende God na vleeslikheid, welis ensovoorts. En Jahwe is baie duidelik hieroor. Hy moet uit die midde uit weggeroei word. Dit is dodelik, dit is 'n baie ernstige saak. Maar let op, hoekom vat Jahwe dit
Wanneer ons na Deuteronomium kyk, is dit die vroeë geskiedenis van Israel, voordat hulle nog in die beloofde land ingetrek het. Wanneer hulle in die land kom, dan is daar nog nasies, daar's nog Kanaaniete, daar's nog Baalgodsdienst, daar's nog Astarte. Dit word nie makliker nie, dit is nog meer. In Yeshua se tyd, wanneer die apostels spreek, en hulle uitgestuur word, byvoorbeeld Paulus en Petrus, Paulus kom daar in Korinthe, dan het jy nog verdere Griekse mitologie en verdere mense, ons lees van Paulus in Efese, as hy mense tot bekering kom, dan stapel hulle so hoop boeke vol van okkultiese praktyke. Nou, kom ons kyk 'n bietjie daar in die Nuwe Testament, blaai saam met my na Handelinge 20, die wat ingeskakel is, julle het niks gemis nie, ons het vir julle gewag. Ekskuus, ons internet het 'n onderbreking gehad. Handelinge 20. Dan sê Paulus daar vir die Efesiërs, hy het lank daar gearbeid, 3 jaar. Hulle het van krag tot krag gegaan. En die mense nou sê, hy het die bose uitgeroei. Maar nee, hy sê, as na my vertrek, as ek hier weggaan, vers 28, hy gee vir die ouderlinge 'n opdrag. Jy het 'n doel, jy het 'n roeping, jou geloofsekerheid. Gee dan ag op julleself, Handelinge 20 vers 28, en op die hele kudde waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het, om as herders die gemeente van God te versorg, wat hy deur sy eie bloed verkry het. Want ek weet dit, na my vertrek, wrede wolwe onder julle sal inkom, en die kudde nie sal spaar nie. Ja, uit julle self sal daar mense opstaan, wat verkeerde dinge praat, om die disippels weg te trek agter hulle aan. Dit is die realiteite. Hoekom is dit daar? Ek sê weer eens, is dit om ons bang te maak, senuweeagtig te maak? Nee. Hy wat in ons is groter as hy wat in die wêreld is. Hier die realiteit is daar om ons reeds na geestelike sekerheid, standvastigheid aan te spoor. Om werklik te besef, maar Jahwe is groter. Die Heilige Gees, die Gees van die waarheid is groter as die valsheid daar buite. Maar jy kan nie lou wees nie. Jy kan nie lui wees nie. Jy kan nie maar net op algemene kennis probeer deur die lewe gaan nie. Jy moet waak en bid. As priester van jou huis moet jy waak en bid. In die gemeente moet ons oor mekaar waak. Nie uit kritiek uit nie, nie uit snaaksigheid uit nie, maar om te weet, dis die realiteite van die lewe. Daar's altyd een of ander snaaksigheid in kerke wat mense wil soos 'n magneet trek. Daarom hierdie pragtige eenvoudige boodskap in 1 Johannes. My kinders, geliefdes, glo nie elke gees nie. Word deur die gewoonte geoefen, volwasse om geestelike onderskeid te kan tref. Is dit nie die boodskap van die Hebreërs nie? Kom ons blaai saam. Onthou dit die Hebreërs reeks? Hebreërs 5. Hebreërs hoofstuk 5. En dis koslik om te sien wanneer en waar staan hierdie vers. Eintlik gaan die boek Hebreërs oor Yeshua se priesterskap. Dit gaan oor die krag van die nuwe verbond. Dit gaan oor geestelike waarheid en die realiteit is net, dit is nie die enigste lering nie, daar is nie net waarheid op die aarde nie. Dit word onder druk geplaas. Hebreërs 5 vers 14. Maar vaste spys is vir volwassenes, vir die wat geestesvermoëns besit, deur die gewoonte geoefen om goed van kwaad te onderskei. En ons praat nie hier van 'n vreemde kursus in 'n hoë graad nie. Hoe onderskei jy goed van kwaad? Ons het al vir mekaar gesê, as jy 'n lys wil maak van al die kwaad in die wêreld, gaan jy 'n lang lys hê en jy gaan elke dag hom moet aanpas. Doen dit andersom. Hê 'n verhouding met die lewende God. Leer net ken wat is reg en waarheid en liefde en vars water. Dan sal enigiets wat nie lyk en ruik soos vars water, wat uit die troon van God stroom, naamlik sy genade boodskap nie, sal jy sê nee, dankie, laat dit verbygaan. Dit lyk interessant, maar nee, dankie, ek toets die geeste, ek toets die lering. Onthou die geeste waaroor dit gaan. Dis nie een of ander vreesagtige hier satanisme en hulle vlieg in jou kop in van nêrens nie. Dit gaan oor lering. Duiwels dryf lering. Dit gaan oor wat jy lees en glo en wat vir jou realiteite word. Die geestesvermoëns deur die gewoonte geoefen beteken jy's getrou
in die waarheid, om met die Vader gemeenskap te hê met sy woord en sy gees. En hy gaan jou toets. Jy kan nie eksamenvrye lering kry nie, jy moet deur die gewoonte geoefen, jy is nie alleen nie, saam in die gemeente, onder die Jahwe se leiding deur sy gees, maar jy word opgeroep, en ek wil dit so mooi sê, kyk vir mekaar, om goed van kwaad te onderskei. Goed van kwaad te onderskei. Ons het vandag 'n behoefte om goed van kwaad te onderskei. Die profeet sê vir Israel, julle is in 'n toestand, dis 'n haaglike toestand, en hoe som hy dit op met 'n mooi beeld? Julle noem soet bitter en julle noem bitter soet. Julle noem wat reg is verkeerd en wat verkeerd is reg. Julle kan nie meer onderskei nie. Jy kan nie meer jou hand voor jou oë sien nie, so donker is dit. Ons het as kind van Jahwe die oproep om goed van kwaad te onderskei. Vader Jahwe is getrou. Jy leer meer en meer en meer te kan hanteer. Jy begin nie in die diepkant nie. Maar hoe is jou hart vanoggend? Is jy gewillig? Is dit jou begeerte? Of wil jy op 'n stadium in jou lewe wees wat jy net sê, ek is moeg dat almal vir my vertel wat ek moet doen. Ek wil nou 'n bietjie self my eie ding doen. En jy wil daai handvatsel bietjie draai. Net daai vryheid. Daar is nie iets soos vryheid nie. Daar's net vryheid in Yeshua. Vryheid met verantwoordelikheid. Die wêreld waarin ons lewe is vol valsheid. En daar's 'n versoeker. 'n Satan wat loop soos 'n brullende leeu en kyk wie hy kan verslind. En die gevegsterrein werk rondom, wanneer jy nie kan kwaad tussen goed onderskei nie, dan kom hy na Adam en Eva en sê, eerstens moenie Jahwe glo nie. Tweedens, hierdie boom sal vir jou ware kennis gee. En alles word deur leuns vertroebel. Bly by die waarheid, Yeshua. Dis waaroor Hebreërs gaan. Vaste spys is vir volwassenes. Sê dit baie vir mekaar, en ons gaan dit pragtig weer met die kindertjies net nou hanteer. Jy moet die koninkryk ontvang soos 'n kind, pragtig, afhanklik. Maar dit sê nie, jy moet vir die res van jou lewe onvolwasse bly nie. Die woord roep jou op tot geestelike volwassenheid. Baie mense sê vir my, as jy bietjie van vra oor die woord, en sê, nee, ek glo maar net soos 'n kind, ek lees nie te gereeld nie, ek glo net soos 'n kind. Dis nie waaroor die beeld gaan glo soos 'n kind. Die kind se beeld is afhanklik, verlang soos pasgebore kinders na die onvervalste melk van die woord, sê 1 Petrus 2, dat jy daardeur kan opgroei tot geestelike volwassenheid, vaste spys. Is dit een van jou hoogste prioriteite in hierdie lewe, vandag, hierdie week, Vader? Die woord sê hier is afval om my. Dit het niks verander nie. Wat sê Paulus in Timoteus? Ons blaai na 1 Timoteus toe. 1 Timoteus 4. En weer eens, hier is nie bangmaakpraatjies nie. Hierdie is nie YouTube video's met snaakse musiek en donker prentjies en hier kom die oordeelsdag en los daai goed. Lees die woord van Jahwe. Dis die Heilige Gees, die trooster, die een wat in ons lewe Jahwe se teenwoordigheid vestig, wat jou troos met geborgenheid, met liefde, met sekuriteit, met identiteit, wat vir jou sê, my kind, terwyl jy myne is en ek joune, moet jy weet, 1 Timoteus 4 vers 1, dis die Gees wat uitdruklik sê, dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word. Hoekom? Luister mooi, lees die Afrikaans. En verleidende geeste en leringe van duiwels sal aanhang. So, wanneer jy YouTube kyk, en wanneer jy Google, en wanneer, dit is die speelveld, dit is die plek. Ek sê nie, daar is net boos, nie, ons goed is ook op internet, daar is baie goed. Het jy die vermoë om te onderskei? Het jy die vastigheid in jou geloof? Het jy daar die raamwerk, daar die struktuur, wat Paulus hulle vir die gemeente sê, ouderlinge, waak oor die kudde. As iemand 'n vraag het, kom, dan moet vrymoedigheid wees, dan moet liefde wees, dat ons in die gemeente ons vrae hiernatoe kan bring. Moenie jou eie soektog gaan doen op YouTube sonder toesig, wil ek amper sê. En ek ondersê nie jy's 'n kind nie, maar ons is in die geloof, word ons gekonfronteer met baie moeilike dinge. Ek word gekonfronteer met baie moeilike goed. En ons het 'n gemeenteraad waarmee ons saam bid, en ek het 'n kollega, en ons kan saam waak en bid. Moet nooit dink jy is sterk alleen nie. Dis 'n illusie.
Daar sal verleidende geeste wees, leringe van duiwels. En ek sê weer, die prentjie gaan nie bloed en swart en satanisme en trane, dis baie keer net. Volgende week is die wegraping. Volgende week dit en dat en dit. Dit klink lekker, kom ons doen dit. Dis vals. Wanneer is iets van die duiwel, as dit vals is? Wanneer is dit, Jahwe se woord is die waarheid. Dan sê mense, maar moenie ander mense, ek gaan nou die Engels gebruik, judge nie. Want dit is nou 'n verskriklike sonde. Die woord roep ons op om goed van kwaad te onderskei, want dit is skadelik. Kwaad is kwaad. As iemand in jou midde opstaan en jou hart verlei, dis boos. Ons behoort aan Jahwe. Ons mag nie toelaat dat leringe van duiwels en geeste ons fokus wegvat van Yeshua nie, na mensdinge. Dis baie verantwoordelike werk. En hoe graag ons ook al wil sê, jy nie van die onderwerp nie, kom ons bly maar eerder net by die lekker dinge. 2 Petrus 1 vers 3 sê, immers sy goddelike krag het ons als geskenk, wat oor die lewe en die godsvrug dien. Efesiërs sê, eintlik broeders, word kragtig in Jahwe en die krag van sy sterkte en trek die wapenrusting aan. Dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan oor om te fokus wat Jahwe vir ons gee as gemeente, geestelike volwassenheid, geestelike groei, om goed van kwaad te onderskei. Kom ons blaai na die woorde van Yeshua in Matteus 7. Matteus 7. Verseker lei hierdie onderwerp ons tot selfondersoek. Paulus sê, en jy kan dit baie mooi sien, dis net 'n vingerwys. Dis hoekom ek eintlik so 'n bietjie huiwerig is om oor die laaste week se gebeure, 2 weke te praat. Want dit klink so asof ons nou lekker hier sit en net vingers wys. Dit is nie waaroor onderskeiding gaan nie. Die vyandskap, die winde wat waai, toets die boom se wortels. Ons verlustiging is Yeshua. Ons fokus is nie om te sê, kom ek vertel gou van die laaste 10 dwaalleringe. Dit is nooit vir ons om te kyk hoe sleg is die wêreld of die duiwel nie. Dit gaan oor om terug te gaan huis om te sien, wat 'n voorreg om in Yeshua geborge te wees, veilig te wees, op hom gefokus te wees. Waarheid is 'n verlustiging. Baie mense wat in die verlede togte gehad het oor al die vuil goed en lelike goed in Rome en al hierdie video's van vrymesselary en as jy dit gekyk het, dit is nie stigtelik, dit is net, sien hulle die duiwel. Daar is 'n doel daarvoor tot bewusmaking, tot op 'n punt. Die fokuspunt is, wie is jy? Nie hoe verkeerd is die wêreld nie, waar is jy? Waar staan ons met jy? Baie mense voel baie volwasse as hulle vir baie mense kan sê hoe verkeerd is hulle. Wie is jy? Hoe lyk die waarheid waarin jy gegrond is? Want dit gaan oor of jy in die Heilige Gees hierdie werklike geborgenheid, my kinders, geliefdes, hy wat in ons is sterker as hy wat in die wêreld is. Matteus 7 is die bergpredikasie en deel van die bergpredikasie en Yeshua het presies die realiteite weer geskets. Ons kan nie sê dit bestaan nie. Matteus 7 vers 15. Maar pas op vir die valse profete wat in die skaapsklere na julle kom en van binne roofsigtige wolwe is. Dit is altyd dieselfde siklus. Hy lyk goed, skaapsklere, hy is een van ons, hy het van ons uitgegaan, maar van binne het hy hierdie een doel, hy wil jou verslind. Hy wil jou vernietig. Hy wil jou besteel. Hy wil jou roof. En Yeshua kom nie en sê, van nou af sal daar nie meer sulke ding op aarde wees nie, want ek het my koninkryk gevestig en sê, nee, bly in my. Daai dinge gaan daar wees, hulle het 'n doel. Om almal wat my nie regtig lief het nie te verslind. Om die massas te laat agterna hardloop. Dis die realiteite. So dit is vanoggend eintlik in die konteks van beleef jou sekerheid. Dis noodsaaklik met hierdie onvermydelike realiteit. Daar's verleidende geeste in die vorms van leringe, van allerhande teologieë, gedagtes, denkstrome, filosofieë. Is jy opgewasse om die helm van verlossing, Petrus sê, omgord julle lendene van die verstand.
Galasiërs 1 is nog 'n baie duideliker prentjie vir ons in terme van hoe naby kom die goed aan die gemeente. Galasiërs was baie ernstig getoets en hulle het geval. Hulle het so geval dat Paulus sê, wie het julle betower? En hier is nie 'n towerhand, liewe heksie tower wat ons laag vergriet nie. In Engels, bewitched. Julle is totaal geestelik van julle sinne beroof. Julle het die evangelie versaak. Julle is onder die leringe van duiwels. Paulus sê dit baie duidelik van in Galasiërs 1. Oor mense wat baie seker klink van hulle saak. En selfs al is dit 'n engel wat in jou verskyn. Want ons het baie keer drome, en dan vergeet ons wat in die Bybel staan, want ons jare leef en ons wil oor een droom ons totale geloof verander, of een of ander interpretasie van 'n stem of 'n illusie of 'n telbord of een of ander ding wat ons iewers gehoor het, sê Paulus vir Galasiërs, daar bestaan nie ander gesagsbronne as die evangelie wat Yeshua vir die apostels gegee het en in sy woord neergepen is, nie. Galasiërs. Is dit 'n harde woord vanoggend? Nie veroordelend, dit is beoordelend. Ons moet beoordeel. Galasiërs 1 vers 8 tot 9. Maar al sou ons of 'n engel uit die hemel julle 'n evangelie verkondig in stryd met die wat ons julle verkondig het, laat hom 'n vervloeking wees. Dit is 'n baie ernstige sterk woord daar. Soos ons van tevore gesê het, sê ek nou ook weer, as iemand julle evangelie verkondig in stryd met wat julle ontvang het, laat hom 'n vervloeking wees. Afgekap, uitgeworpe, in die put van die hel gegooi word. Hoekom? Want hy verlei Jahwe se kinders. Hy verlei brose skapies. Hy's 'n roofsugtige wolf. Dis uit liefde en sorg wat Paulus sê. Dis wat gebeur. Dis nogals mense wat ons gister en eergister geken het, waarvan ons gehou het, wat ons vermaak het, saam met wie ons gebraai het en gelag het en vertrou het, wat op 'n stadium jou hart wil verlei na afgoderry. Fokus weg van Yeshua. Afgod is enige iets weg van Jahwe. Dis nie altyd 'n lelike Boeddha boepens beeldjie of 'n ding waarvoor jy gril nie. Afgode kan baie mooi wees. Dan kyk in die spieël, jouself, jy maak van jouself 'n afgod. Dan kyk na jou kar, jou geweer, jou sport. Afgode is nie altyd lelik en afgryslik nie, dit is aantreklik en mooi. Maar as iemand jou hart daarna toe verlei, deur leringe, deur filosofie, deur massa media, weg van Yeshua. Waaroor gaan dit? Ons vat dit saam. Jahwe is so kostelik. Ons is so duur gekoop deur sy bloed. Ons is so verseël deur sy gees. Soos Hooglied sê, ek is syne en hy is myne. Daar's nie plek vir iets anders nie. Maar Jahwe kyk in ons lewe, is ons harte daar, en daarom is al hierdie goed om ons. Is jou hart by Jahwe. Jy gaan nie met net godsdienst verbykom nie, jy gaan getoets word. Jou kinders gaan getoets word. Hoe sê ons, hulle gaan uit die huis uit, hulle gaan universiteit toe, hulle gaan in die werk. Het hulle die vermoë? Het hulle baie geleer van baie dinge in die lewe? Het hulle geleer om van goed, tussen goed en kwaad onderskei? Dis wat hulle nodig het. Deur vir hulle in die waarheid te onderrig, te laat aanbid, lief te hê. Ons gaan terug na ons geleesde gedeelte 1 Johannes 4 toe. En ons lees net hierdie pragtige belofte, hy wat in ons is. Ons gaan nie in vrees hier uit nie, ons gaan nie met 'n behoefte om 'n lys van goed te maak wat alles verkeerd is nie. Ja, daar's mense wat sulke roepings het, maar hulle het gewoonlik 'n baie unieke toets wat hulle deurgegaan het. Jy sal ook gemaklik voel met sekere mense. Hulle soek nie aansien nie en hulle is nederig en diensbaar en hulle wys vir jou op 'n baie mooi manier uit, sonder sensasie, sonder te veel detail. Hulle wys net vir jou, luister, as julle dit nie geweet het nie, dit is eintlik wat in hierdie lering aangaan. Daar is sulke mense, maar dis nie elkeen van ons wat moet gaan krap en soek en grou. Hierdie boodskap in 1 Johannes 4 is 'n bevestiging van die Heilige Gees is vir Jahwe se kinders uitgestort om ons 'n tempel te maak, om vrug te dra en nie ons ore uit te leen vir valsheid nie. 1 Johannes 4 vers 4, julle is uit God.
Ons het vir mekaar gesê, dit is ons identiteit, my kinders, en het hulle oorwin. Hoekom? Omdat hy wat in julle is groter is as hy wat in die wêreld is. En ek wil hiermee afsluit, dis 'n boodskap van oorwinning. Dis 'n boodskap, 'n oproep tot triomf. Hoekom sien ons kans vir hierdie wêreld waarin ons lewe? Omdat hy wat in ons is groter is as hy wat in die wêreld is. Wat 'n gemoedsrus is dit 'n ouer om sy kind uit die huis uit te laat gaan. Jy kan hom nie daar hou nie. Want hy wat in ons is groter as hy wat in die wêreld is. Dit wat Oom Hendrik so mooi geopen het, hy is getrou. Blus nie die gees uit nie. Vraag nie die profesie nie. Beproef wat Jahwe welbehaaglik is. Hy wat julle roep is getrou. Kom ons sluit af met hierdie gedagte, Jahwe is getrou. En al voel jy broos, al voel jy bekommerd, al voel jy wil vir jou kind of vir iemand die stryd stry, vertrou Jahwe. Vertrou die Heilige Gees. Maar koester dit ook in jou lewe. Koester ook daardie eie gesonde dissipline. Ons is uit God. Hy wat God ken, luister na ons. Dit gaan oor 'n lewende verhouding. Ons het al baie die ervaring gehad. As jy onder die geklank van Jahwe se woord is. As jy saam met medegelowiges is wat dink en doen soos jy sê. Soos jy ken in die Jahwe se woord. En hier kom 'n vreemdeling in, of 'n vreemde versoeking. En sê, nee man, ek het nie behoefte daar nie. Ek is in die lig, ek wandel in die lig. Maar dis wanneer jy dink jy's alleen, en wanneer jy 'n oomblik van swakheid het, wat jy slaap, en lou raak in jou lewe, wat jy nuuskierig raak, en begin op ander plekke afdwaal, dis dan. So kom ons bly by Jahwe. Kom ons bly by hom. Dan het die bose geen vat op ons nie. En kan ons in sy lig wandel, die lig van sy aangesig. Kom ons staan en bid ons saam. Dankie Vader Jahwe, dat U ons herder is. Dat U stok en U staf vir ons lei. Dankie vir U woord en U gees. Dankie vir U liefde wat ons kan leer ken, sodat ons op geen ander plek in hierdie wêreld 'n behoefte het om na toe te gaan nie, want U vervul ons. En ons wil U aanbid met ons hele hart. En as daar by ons verdeelde harte is en 'n versoeking wat ons in ons lewe nog toelaat, dan bid en vra ons U Vader, U wat in ons is sterker as die wêreld. Help vir ons om waarlik by U stil te word. Ons dra ons huisgesinne aan U op, die ouers wat kinders moet opvoed. Dankie dat U vir ons in die gemeente die versekering gee. U is met ons en ons hoef nie te vrees nie. Dankie Vader Jahwe dat ons ook spesiaal vir elkeen wat vanoggend swak voel en die geloof twyfel kan opdra en vra, wil U ons geloof versterk? Opnuut uit die woord uit kragtig en onbeweeglik maak. Dat ons sal kyk na die rots waaruit ons gekap is, Yeshua. Die fondamente van die geloof, die hoeksteen Yeshua self. En in en met U Gees wandel. Dankie daarvoor. Halleluja. Amen. Terwyl ons so staan, kom ons hef die hande op. Jahwe sal ons seën en ons behoed. Jahwe sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Jahwe sal sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee in Yeshua. Amen.